Goeiemôre, as ek nog nie môre gesê het vir jou nie. Ek begin gewoonlik my boodskappe met die woorde, goeiemôre, dit is my voorreg om vanmôre die woord van die Here te bring. Julle het dalk nog nie agtergekom nie, of dalk het julle en julle is net te beleef om iets te sê, maar ek begin gewoonlik my preke met daardie woorde, want ek wil hê jy moet weet, dit is werklik vir my 'n voorreg om hier voor te kan staan en deur die Here gebruik te kan word in hierdie bediening. Ek wil ook hê jy moet weet dat die predikers in hierdie gemeente, Dominee Johan, Dominee Chris, Rian en ek, ons neem nooit hierdie kansel en die roeping tot prediking as vanselfsprekend nie. Ons weet dat ons slegs hiervoor kan staan, omdat die Here ons bemagtig om hier te kan staan. Dis nie in onsself nie. Ek wil ook hê jy moet weet dat wanneer jy 'n preek hoor van hierdie kansel af, wat jou aanraak, wat jou bemoedig, wat jou uitdaag, dan is dit nie omdat ons so mooi preek nie. Dit is omdat jy jou hart ontvanklik maak vir die stem van die Here en die Here jou dan aanraak deur sy woord en deur sy gees. Dit is nie ons nie. Dit is die woord van God wat jou lewe aanraak. En ons sien die waarheid hiervan, sien ons in die skrif. Ek gaan vir julle lees uit 1 Korintiërs 2. Paulus skryf die volgende aan die gemeente in die stad Korinthe. 1 Korintiërs 2. Hy sê vir hulle die volgende. Vers 3. Bewus van my swakheid en met groot angs en huiwering het ek na julle toe gekom. Die boodskap wat ek verkondig het julle oortuig. Nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. Dus is julle geloof nie op die wysheid van mense gegrond nie, maar op die krag van God. Paulus sê vir die Korinte, hy sê, luister, ek het na julle gekom, ek het vir julle die woord van God gebring, en die woord van God het julle lewens aangeraak. Maar nie omdat ek so hoog geleerd is nie. Nie omdat ek sulke mooi woorde gebruik het nie. Maar omdat die Heilige Gees julle aangeraak het met daardie woord. En dan sê hy iets baie interessant, hy sê, julle geloof is dus gegrond op die krag van God. En as hierdie verse mooi ontleed, dan sal jy sien dat Paulus, die Heilige Gees wat die woord tot ons harte spreek, beskryf hy as die krag van God. Ek gaan dit weer sê. Paulus sê, die krag van God is die Heilige Gees wat die woord van God tot ons harte spreek. En dis presies waarna ons kyk in hierdie reeks. Hierdie reeks is getiteld Die Waarde van die Woord. En in hierdie reeks kyk ons dan na die waarde en die wese van die woord van God. Ons gaan spesifiek kyk later in die reeks, gaan ons kyk na wat dit is wat die woord in ons lewens doen. Wat is die werking van die woord van God in ons lewens? Laasweek het Dominee Johan met ons gesels oor die waarde, hy het 'n oorsig van die waarde van die woord gegee, en vanoggend gaan ons kyk na die wese van die woord. Wat is die Bybel, en spesifiek dan nou, wat beteken dit dat die Bybel geïnspireerd is? Kom ons sluit die oë. Here, dankie vir u liefde en genade. Dankie, Here, dat ons kan weet dat wanneer ons hierdie Bybel oopmaak, dan is dit u wat tot ons harte spreek. Dis nie die woorde van mense nie, dis nie die wysheid van slim geleerdheid nie. Dit is u woorde, Here, en ons vra dat u Gees dan vanmôre hierdie woorde tot ons harte sal spreek. Dat u ons sal aanraak, u ons sal bemoedig en u ons sal uitdaag deur hierdie u krag. Ons loof en prys u. Amen. Amen. Wil vir julle sê, dis regtig vir my bemoedigend as ek 'n Bybelvers noem en ek sê nie blaai saam met my nie en ek hoor die bladsye wat gaan. Jy weet in die boek Handelinge, ek dink is in hoofstuk 7, ek praat onder korreksie, het Paulus gaan preek op 'n plek in Berea en die Bybel sê die Bereane het gekyk, hulle het in die skrif gaan soek om te sien of die dinge wat Paulus gesê het so is. Dit moet ons wees. Ons moet seker maak dat wat ons hoor die waarheid is. Amen. Amen. Dominee Johan het laasweek in sy boodskap hy klomp goed gesê wat al heel week in my kop maal, dinge wat my werklik getref het, maar een van die goed wat vir my die sterkste getref het, was toe hy geillustreer het hoe los en vas ons bytekeer met die woord kan werk, né? Ek hou van hierdie deel, ek gaan hierdie deel toepas, hierdie deel staan my nie heeltemal aan nie, dis vir my bietjie sosiaal onaanvaarbaar, so ek verduidelik dit weg of ek ignoreer dit, en ons weet, ons mag nie so werk met die woord nie, né? Maar het my laat besef, dat ons aan die begin van hierdie reeks mekaar 'n baie belangrike vraag moet vra.
Ons moet vir mekaar vra, wat is die Bybel? Wat is die Bybel en hoekom dra dit gesag? Het is baie belangrik dat ons weet wat ons dink van die Bybel, want dit wat ons dink van die Bybel, sy wese en waarde, gaan bepaal hoe ons daarmee omgaan. As ons dink die Bybel is maar die wysheid van mense, dan gaan ons goed uitlos en ons gaan los en vas met dit werk. Maar wanneer ons besef dat die woord van God, die Bybel die woord van God is, dan gaan ons respek hê en ons gaan die knie buig voor God se woord. Blaai asseblief saam met my na 2 Timoteus 3. 2 Timoteus hoofstuk 3, een van die laaste boeke in die Nuwe Testament. Dit is die teksvers vir ons reeks. Ek en Janine was 2 jaar terug, was ons in Rome, en wat 'n asemrowende plek is dit nie, ek weet hier is mense in ons gemeente wat ook al in Rome was, wat 'n asemrowende stad is dit nie. Jy weet, jy kan het vir iemand nie beskryf nie, jy stap by die Vatikaan en jy kyk op en jy sien die goud in die dak, nie goue verf nie, goud, sien die dak, standbeelde van marmer, jy weet in die een kerk is daar standbeeld wat deur Michelangelo gekerf is, jy weet die weelde, die luxe, jy kan het vir iemand nie beskryf nie. Maar het was nie die Vatikaan, of die Victoriano monument, of die Colosseum, of enige van hierdie plekke, wat die grootste indruk op ons gelaat het op daardie vakansie nie. Die plek wat die grootste indruk op ons gelaat het in die stad Rome, was 'n koue, nat, donker gat in die grond aan die buitewyke van die antieke stad. Jy stap met sulke trappies af, en dan sien jy 'n vertrek, miskien so groot soos die verhoog. Plafuy met grove klip, een gloeilamp waar hy hang, jy kan so min of meer sien waar hy aangaan, en dan gaan niks aan nie, dis net 'n gat in die grond. Maar die rede dat daar die vertrek so indruk op ons gemaak het, is omdat dit die plek is waar geskiedkundiges glo, die apostel Paulus sy laaste daad deurgebring het. Daardie vertrek was die tronk van die antieke stad. En dit is dan in daardie vertrek, in daardie koue, nat, donker gat in die grond, waar die apostel Paulus sy heel laaste brief aan die Christendom geskryf het. Nou kom ek vra vir jou so, as jy weet, jou dood is nabij, en Paulus het geweet, ons sien dit in die brief, hy sê dit, as jy geweet het, jou dood is nabij, en jy het een laaste kans om 'n brief te skryf aan iemand, wat gaan jy in daardie brief sit? Interessante bysake, take it or leave it raad, ek dink is veilig om te sê, as jy vir iemand een laaste brief skryf, gaan dit die levensbelangrike dinge wat in jou hart is, die kern, die klop van jou hart, gaan in daardie brief uitkom. Amen. Nou daardie laaste brief wat Paulus geskryf het, is 2 Timoteus. So kom ons kyk in hoofstuk 3, kom ons sien, wat was die hartklop van die apostel Paulus? Wat was die laaste boodskap wat hy aan die Christendom wou deurgee? 2 Timoteus 3, vers 14. Maar jy, Timoteus, bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Die hele Skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, om dwaling te bestry, om verkeerdhede reg te stel en om 'n regte lewenswyse te kweek. Hoekom? Sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Net tot daar. Paulus sê die volgende vir Timoteus, hy sê, Timoteus, bly by wat jy geleer het, hou vas aan die waarheid, aan die Heilige Skrif, want dit is die geïnspireerde woord van God. En omdat dit die geïnspireerde woord van God is, kan dit al hierdie dinge in jou lewe doen. En dan noem hy daai 4 goed wat ons in die reeks na gaan kyk in diepte. Hoekom, Timoteus, moet jy vashou aan die Skrif? Hoekom moet die woord hierdie dinge in jou lewe doen? Sodat jy die soort lewe kan lei wat God van jou verlang. Ek gaan dit weer sê, hoor die klem. Timoteus, hou vas aan die Heilige Skrif, dit is die waarheid. Dit is die waarheid omdat dit die geïnspireerde woord van God is. En omdat dit die geïnspireerde woord van God is, kan dit al hierdie dinge in jou lewe doen, sodat jy die lewe kan lei wat God van jou verlang. Die kern van die saak
is daar die een sinsnede in die middel van hierdie gedeelte. Die hele skrif is geïnspireerd door God. Alles draai daar om. Wil je weet wat is die Bijbel? Dit is door God geïnspireerd, is die antwoord. Wat is die waarde van die Bijbel? Dit is door God geïnspireerd. Hoekom werk die skrif in my leven? Dit is door God geïnspireerd. Alles draai om daar die een frase. Die woord van God, die hele skrif, is door God geïnspireerd. Nou, misschien wanneer ons het hoor, geïnspireerd, dan denk ons aan die soort inspiratie wat de kunstenaar van sal praat. Van Gogh het een ryp koringland gesien, en toe is hy so geïnspireerd door al die verschillende kleuren geel wat hy sien, hy skilder toe een klomp bekende skilderijen, van sy waardevolste skilderijen, omdat hy geïnspireerd was door die kleuren van een ryp koringland. Of Shakespeare, wat geïnspireerd was door sy liefde vir 'n vrou, en toe skryf hy klomp liefdesgedigte. Dit is nie waarvan ons praat, as ons sê die woord is geïnspireerd nie. Mense was nie so bewoe in hulle verhouding met die Here dat hulle maar met 'n klomp psalms en briewe uitgekom het nie. Die woord wat daar gebruik word vir geïnspireer is 'n Griekse woord theopneustos. En theopneustos beteken deur God geasem. Die hele skrif, sê Paulus, is deur God geasem. God het sy woorde in die skrywers se harte ingeasem. Ek dink die 53 vertaling stel het mooi. Hy sê die hele skrif is deur God ingegee. Dis presies wat het beteken. Hierdie boek, broer en suster, hierdie boek is nie die wysheid van slim mense nie. Hierdie is nie die interessante geskiedenis van antieke Israel of die vroeë kerk nie. Hierdie is die woorde van God uit sy hart, uit sy mond, vir skrywers gegee, sodat ons dit vandag kan hê. Hoekom? Sodat ons die lewe kan lei, wat die Here wil hê, ons moet lei. Op die raamwerke, die inspirasie van die skrif beteken die volgende, die Bybel is God se volledige openbaring van die waarheid aan die mens. Die Bybel is God se volledige openbaring. Dis God se openbaring. Dis volledig. Dit is 'n openbaring en dit is die waarheid aan ons. Dis die Bybel. En as ons dit besef, dan sal ons weet dat ons nie los en vas daarmee kan werk nie. Omdat die Bybel God se openbaring is, kan ons ook sê die woord is waardevol. Nommer 1 op die raamwerke, die woord is waardevol. Paulus sê vir Timoteus, die hele skrif is deur God geïnspireerd en het groot waarde om. Die woord is waardevol, die woord is kosbaar. Psalm 119 vers 11, en toe ek voorberei vir die preek en ek skryf die versie neer, toe besef ek, dat ek dink in 8 uit 10 preke wat ek doen, kom daar die vers voor. Dis werkelijk die vers van my leven. Psalm 119 vers 11, David sê, U woord, Here, het ek in my hart bewaar, sodat ek nie teen U sal sondig nie. Die Hebreëse woord vir bewaar beteken om iets kosbaar op te pas, te koester, versigtig te hanteer. U woord, Here, het ek in my hart bewaar. U woord, Here, maak ek bymekaar in my hart soos kosbare skatte. Ek pas dit op, ek koester dit, want dit gee vir my die vermoë om die lewe te lei wat u van my verlang. Dis hoekom ons hier op die verhoog het ons die Bybel daar in 'n skatkis, want die Bybel is 'n skat, dit is kosbaar. Psalm 19 vers 11 sê die woorde van God is kosbaarder as goud, selfs as baie goud. Toe ek die vers lees, toe dink ek by myself, toe ek nou so paar dae het ek in die kar as ek werk toe, en dan dink ek oor hierdie frase, die woord van God is kosbaarder as goud. Hoekom is die woord van God kosbaarder as goud? Hoekom vergelyk die skrywer van die psalm die woord van God met goud? Hoekom sal hy so iets sê? Die woord van God is kosbaarder as goud, selfs as baie goud. En toe kom 'n kliënt in my gedagtes op. Ek het julle laas jaar van hom vertel.
Is een cliënt van mij in Zimbabwe. Hij het sy leven lang het hy geld bij elkaar gemaakt. Was een baie rijk man geweest. Fabriek gehad, klomp plase. En hij het op aftree ouderdom gekom. Homself gereed gemaakt om af te tree. Die bezigheid oor te gee aan sy seun. En toe begin die grondonteiening in Zimbabwe. En daar sy plase daarmee in. En toe dit gebeur, toe begin die Zim-dollar val. En soos die Zim-dollar val, so val sy pensioenwaarde, so val sy beleggings. En toe die Zim-dollar wegval, toe het hy ook met niks. Toe sit hy met niks. Hy het elke cent wat hy gehad het, het hy verloor. Op aftree ouderdom. Hy het sy lewe lang gefokus op geld, en toe die dag dat hy wil aftree, toe het hy niks. En het was nie sy skuld nie. Hy het niks verkeerd gedoen nie. Hy het met wysheid opgetree, alles. Toestande buiten sy beheer. Het gemaakt dat hij gesit het met niks. En toe kom daar die verhaal bij mij op. En ik besef, hij het sy leven lang het hy gefokus op geld. Sy leven lang het hy gefokus op geld. En die dag toe die geld weggevat word, doet hij niks. Als hij sy leven lang gefokus het op die woord van God, en dit in zijn hart bewaar het soos David, zou hij nog steeds zijn geld verloor het. Maar hij zou nog oorgehad het, sy vreugde, sy vrede, geduld, liefde, langmoedigheid, vriendelijkheid. Al die vrucht van die geest wat die woord van God in zijn leven zou geproduceerd het, zou hij nog gehad het. In andere woorden, hij zou net die geld verloor het. Hij zou nog alles gehad het wat zaak maak. Die woord van God, broer en zuster, is kostbaarder als goud, als beleggings, als eiendom. Die woord van God is kostbaarder als gezondheid, als vrijheid. Want al hierdie dinge kan van ons ontneem word, maar die woord van God wat ons in ons harte koester, nooit. Gaan lees bykie die getuienis van mense achter die eiste gordijn in die 60, 70 en 80er jare, wat gevangene geneem is vir hul geloof. Gaan lees die getuienis, hoe hulle met vreugde die Here gedien het in haaglike omstandighede in die tronke. Hoekom? Want hulle die woord van God in hulle harte gehaat, dit kon niemand wegvat nie. Mag die Here vir ons openbaring geef van die kostbaarheid van sy woord bo alle aardse skatte. Nummer 2 op die raamwerke, die woord is waardevol. Nummer 2, die woord is waarheid. Die woord is waarheid. Johannes 17 vers 17 bid Jesus die volgende tot die Vader. Hy sê, Vader, laat hulle, dis ons, laat hulle aan u meer toegewijd wees deur u waarheid. U woord is die waarheid. Daar is net een waarheid, omtrent alles. Daar is net een waarheid, broer en sister, omtrent alles. En dis die woord van God. Ons as mense verander ons opinies. Die sociale samenleving waarin ons is, verander sy sienswyse. En hy pas maar aan om by die meerderheid aanklank te vind. Maar die woord van God bly onveranderd. En slechts wanneer ons op die woord van God staan, staan ons op die waarheid. Ons leef in 'n samenleving wat maar grotendeels amoreel is. Daar is nou een interessante woord vir julle. Amoreel, nie amoreel, nie amoreel. Amoreel beteken, daar bestaan nie so iets soos moraliteit nie. Wat vir jou reg is, is vir jou reg, en wat vir hom reg is, is vir hom reg, en wat vir my reg is, is vir my reg, en solank ons net nie ons opinies op mekaar afdwing nie, is die saak reg. Nee? Dis die gees van die dag. Net nie jou opinie op my afdwing. Nou, ons as Christene mag nie in daar die denkwijse vastgevang word van die wereld nie. Daar is een waarheid. Broer en sister, daar is een waarheid omtrent racisme. Daar is een waarheid rondom selle geslagverhoudinge. Daar is een waarheid rondom, noem die saak. En daar die waarheid gaan ons vind op een plek, die woord van God. Ons kan of staan op die waarheid, soos soldate van Christus, of ons kan rondgeslinger word lafhartig deur elke gier en wind van die wereld. Ons het 'n keuse. Efesiërs 6 vers 14 sê, staan dan vas julle heupe omgord met die waarheid. Ons kan slegs op die waarheid kan ons werklik vas staan in hierdie lewe. Weet julle, die kerk
kan een baie sterker invloed hê op die wereld as ons hierdie openbaring kan aangryp. As ons sal begin vaststaan in die waarheid en nie saam met die wereld gaan met elke nuwe neiging en sosiale konvensie nie. Nommer 3 op die raamwerke. Ons sê die woord is waardevol, die woord is waarheid en laastens die woord werk. Die woord werk. Blaai asseblief saam met my na Jesaja 55. Jesaja 55. Ons lees van vers 1 af. Ek lees uit die Nuwe Lewende Vertaling. Hy stel het vir my baie mooi. Jesaja 55 vers 1. Almal wat dors is, sê die Here, almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs al het jy geen geld nie, kom, koop en eet. Kom, koop wijn en melk sonder prys en geld. Hoekom spandeer julle julle geld op dit wat nie brood is nie? Hoekom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Weet julle wat sê die Here daar? Hoekom mors jy jou lewe? Deur agter goed aan te hardloop wat geen waarde het nie. Dit het geen ewigdurende waarde nie om die waarheid te sê, jy fokus jou lewe lank op goed wat jou nie eers in hierdie lewe kan bevredig nie. Hoekom doen jy dit? Luister mooi na my. Dan sal jy eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat te kry is. Hoor daar, wat jy hoor gaan jou versadig. Luister toch vers 3, kom na my toe, luister na my dat jylle kan lewe. 3 keer sê die Here, luister na my. Vers 8, my gedagtes is anders as jylle sin en jylle paie is nie my paie nie, sê die Here. Want soos die hemel hoor is as die aarde, soos wat ek doen hoor as wat jylle doen, soos my gedagtes hoor as jylle gedagtes. Weet jy wat sê die Here daar? My manier is beter as jou manier. Vers 10. Reen en sneeuw kom uit die hemel en dit gaan nie daarheen terug nie. Dit maak die aarde nat om plante te laat bot en vrugte te laat dra, sodat daar saad is om te saai en brood is om te eet. Net so is dit met die woord wat uit my mond kom. Dit sal nie leeg na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek verwag. En dit sal die doel bereik waarvoor ek dit gestuur het. Dis 'n belofte van die Here. Weet jy wat sê die Here in hierdie gedeelte? Hou op fokus in jou lewe op goed wat nie ewigdurende waarde het nie. Hou op fokus op goed wat jou in hierdie lewe nie eers bevrediging kan bied nie. Hou op fokus op daardie dinge. Luister eerder na my. Luister na my woorde. Fokus op my woorde in jou lewe. Want my manier van dinge hanteer is beter as jou manier. My wysheid is beter as jou wysheid. My manier om dinge te doen is om my woord te stuur. En waar ek my woord stuur, sê die Here, daar gebeur dinge. Waar my woord gaan, daar is vrug. En wat is daardie vrug, as jy wil weet? Kyk vers 12, net die volgende versie. Julle sal met blydskap wegtrek en in vrede gelei word. Die eerste ding, broer en suster, wat die woord van God in jou lewe gaan produseer, is vreugde en vrede. Het jy vreugde in jou lewe nodig? Het jy vrede in jou lewe nodig? Kom na die woord. Begin die woord bestudeer. Nie 'n versie elke 3 weke nie. Begin die woord bestudeer en kyk hoe die vreugde en die vrede in jou lewe vermeerder. Ek praat gereeld met mense wat hulle probleme met my deel, hulle tekortkominge, uitdagings, en is my regtig 'n voorreg dat mense my in hulle vertroue neem en as ek kan help met raad gee. Maar soos ek praat met mense, dis my alarm. So ek is nou klaar. Okay, is jy lekker hier? Okay. Soos ek praat met mense, kry ek die indruk, en dit is waar van myself ook.
krijg die indruk dat ons soms denkt dat die kracht van die Here in ons levens iets is wat oor ons gaan kom soos 'n stortreen. Je weet, ons sukkel met een probleem, ons sukkel met gewoonte sonde, ons sukkel om oorwinning te krijgen in een of ander area in ons leven, en ons denk dat die kracht van God soos 'n reën oor ons gaan kom. Ek gaan een ochtend wakker word as ek gelukkig is en dis my beurt en my probleme gaan opgelos wees. En dan gebeur dit nie en ons is teleurgesteld. Maar wat sê die Bybel, wat is die kracht van God? Wat het ons gelees daar in die boek Korintiërs, in 1 Korintiërs 2? Wat is die kracht van God? Die kracht van God is die Heilige Gees wat die woord van God van kracht maak. Dis die kracht van God, is die Heilige Gees plus die woord van God. En jy kan maar dink aan een gedeelte in die Bybel, dit is waar, dwars deur die hele Bybel, waar die God, waar die Here se krag is, daar is die Heilige Gees en die woord. Genesis, Dominiaan het laas week gepraat van die skeppende krag van die woord, nee? Dink aan Genesis 1. Wat sê Genesis 1 vers 1? In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Nee? En dan sê dit, maar die aarde was woes en leeg. Die aarde was onleefbaar, onbewoonbaar. En dan sê dit, en die Gees van God het oor die waters gesweef, en toe sê God, laat daar lig wees. Die Gees en die woord, die skepende krag van God. Ons sien dit dwars deur die Bybel. Een van my gunsteling dele in die Bybel, ek is amper klaar, ek beloof, een van die gunsteling dele in die Bybel vir my is Johannes 15. Ek is baie lief vir Johannes 15, dit is 'n geweldige krachtige hoofstuk, wat in my lewe groot indruk gemaak het. Maar as jy Johannes 15 lees, dan sien jy dat dit net die Here is wat praat, maar jy kan aflei uit wat die Here sê, dat hy 'n vraag beantwoord. Nou die vraag is nie daar nie, net die Here se antwoord. Maar ons kan aflei, die vraag wat die disippels hom gevra het, moes iets gewees het soos, Here, u praat van vrug, u praat van 'n heilige lewe, u praat van al hierdie dinge wat ons moet vermag in die naam, maar hoe gaan ons dit doen? Ek's 'n visserman, hy's 'n tollenaar, hy's 'n busdrywer, hierdie ou werk konstruksie, daar is 'n rekenmeester, ons is gewone mense, Here, hoe gaan ons hierdie lewe lei wat u van praat? Dis te moeilik. En die Here antwoord hulle en hy sê vir hulle, my pa is die boer, ek's die ware wingerdstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hulle, hulle sal baie vrug dra. En 'n tweede keer sê die Here, julle moet in my bly en ek in julle, dan sal julle baie vrug dra. En die derde keer sê die Here, julle moet in my bly en my woorde in julle, dan sal julle vrug dra. Die sleutel, broer en suster, tot 'n heilige lewe voor God, is die woord van God plus die Gees van God in ons lewens. Hoe meer ek die Bybel bestudeer, hoe meer sien ek die waarheid van die krag van die inspirasie. Die woord van God werk. Die woord van God is effektief om in jou lewe te vermag wat die Here wil hê, dit moet vermag. Wanneer ons ons harte oopmaak, wanneer ons harte oopmaak vir die stem van die Here, wanneer ons voorneem om gehoorsaam te wees aan dit wat God vir ons sê in die Heilige Skrif, dan gebeur daar 'n wonderwerk. Wanneer ons die woord van God oopmaak en ons sê, Here, praat met my, ek luister, dan is daar skepende krag wat in ons lewens te werk kom. Wil jy weet hoe jy gaan uitkom by die plek waar die Here wil hê jy moet wees? Wil jy weet hoe jy daardie gewoonte sonde gaan oorwin? Ek het nou die dag 'n vriend wat vir my sê, hy kan dit nie verstaan nie, hy is al soveel jare Christen, hy het nou al alles probeer, maar weet jy, hy kan homself net nie help nie, as die taxi voor hom inry. Dan het die duivel 'n party met hierdie ou in daai kar oor. En ek kan die man se frustrasie kan ek hoor in sy stem.
kom in die woord. Kom in die woord. Die woord plus die gees in jouw leven, broer en zuster, is die kracht van God in jouw leven. Here, die woord het ek in my hart by mekaar gemaakt. Ek koester die woord. Die woord is die waarheid. Die woord is waardevol. En Here, die skrif sê dat die woord werk. Dankie vir die woord, want dit gee vir my die vermoë om die lewe te lei wat u van my verlang. Amen. Amen. Kom ons sluit die oë. Here, dankie vir die genade. Dankie vir die goedertierenheid. Here, ons verdien nie die liefde nie. Ons verdien nie die genade nie. En daarom, Here, vanmôre bring ons onsself voor u en sê ons het niks om aan u te bied behalwe ons alles nie. Neem ons lewens, Here. Laat met ons volgens u wil geskied. Deur u woord en deur u gees. Geef ons die moed, Here, om vast te staan op u woord wanneer die storms kom. Om vast te staan op u wind, op u woord wanneer die wind van die wêreld ons van koers af wil waai. Geef ons, Here, die openbaring van die inspirasie, van die skepende krag van hierdie skrif in ons lewens. Ons loof en prys u naam. Amen.